Here we go. Mama, ons het vir u echtgenoot gebid so 2-3 maande gelede, né? Hy het mos die geluide wat hy gehoor het in sy ore gedurig deur en af, veral in die aand het hy nou gesê, is het bietjie harder geword, van sy mos nou stil rondom hom en het 'n ongeluk gehad by die werk waar hy sy hand gesny het. Ek het nou net saam met u gepraat voor ek nou vir u gevra het om dit so vinnig te vertel. Kan u net vir my sê wat ervaar hy nou met sy ore en wat ervaar hy nou met sy hand? Net so vinnig. Sy ore is reg, hy kon hoor duidelik en sy hand het lewe ingekom, want die hand was die afgelope jare was die hand dood gewees, daar was geen lewe in gewees nie. Het dit warm begin word en die punte van sy hand was altyd spierwit gewees. Daar is nou lewe in, hy kan nou voel en die seerte begin nou terugkeer in sy hand in. Met ander woorde, hy begin nou weer pyn te voel daar in, van die stimulasie in die nerves en die spiere begin nou werk nou weer. Dis reg. En sy sê die vingerpunte was spierwit en ijskoud. En ijskoud, ja. Met ander woorde, die circulatie teruggekeer nou, hy kan nou weer voel en hy kan nou weer sien as bloed wat beweeg ook. Dis reg. Oh my God. En die ore het en die aandag gehoor die geluid die hele tyd. Yes. As het stil is rondom hom. Dis reg. En is nou nog weg. Dis weg nou, ja. Hoe voel hy daar oor? Hy voel baie heet. Hy is maar nou by die werk. Hoe voel hy daar oor? Hy is baie gelukkig. Baie gelukkig. Baie gelukkig. Mama is een bykie skam vir die camera, maar moet nie worry. Ek het maar mooie gevraag om tenminste dit te sê. Maar baie, baie geluk. In Jesus' naam. Amen. Amen en amen.